Hi, ek is Andrei. En ek is Andrei en het is lekker om julle in te check vandag. Nou, Andrei, wat doen jy vir oefeninge? Ek het so net voor lockdown laas jaar, voor laas jaar, het ons was op vakantie gewees en Jaden moet die altijd fietsdrijf by een plekje waar ons was en ek het saam met hom gaan stap en het is kilometers en kilometers en toe ons terugkom toe, toch ek wil nie ophou nie, ek bedoel, ek kry vitality punte vir hierdie en toe begin ek draf, sikkel, sikkel en nou draf ek. Dis ook om ek so rooi in my gezicht is, ek het volgens al met die pijl gaan draf. Maar die heel begin was seker nie die maklikste vir jou gewees nie, nê? Nou, so kop is het, mos, jy moet net hardloop, en die ergste is, André, nou, ek bedoel, daai tyd, yes, ek het kilometers gestap, en ek dink soos, ja man, die hardloop ons net, maar die hardloop het so tussen die lamppale, en jy is dood, soos dood, en ek onthou, ek was een keer by Dis-Chem gewees, en iemand wat al werk, wat ek ook geweet het draf, ek sê van, ek is nou so tjaft, ek het vandag 2 kilometer gedraf, en ek soos, ek was nergens daai tyd gewees nie, maar dit was soos 'n groot ding gewees, want ek kon nie tussen die lamppale hardloop nie. Ja. Nee, ek en Michelle het daardie dag gevra oor die kan kom ons gaan draf daar by die kasino daar verby die dieretuin. Maar ek sê vir jou, ek het gedraf en vir myself beloof, nooit ooit weer sal ek dit doen nie. Een pel van my sê, voordat jy moet begin draf, moet jy eerst begin stap, net om die spiere te kry wat jy nodig het. Ja. En is eigenlijk nogal in die geloof ook so, is, terwijl ek so sukkel sukkel, dan denk ek aan dat een mens baie keer, jy gee jou hart vir die Here, jy sê, Here, ek wil u volg, en maak my u sin, ek wil myself u gee. En dan sukkel hy so, en dan voel jy so of depressed, Ja. want hoekom kry ek dit nie reg nie, ek het ons nou gesê, Here, ek wil u dien. En, ek dink, baie keer is die ding wat jy nodig het om te hoor, is dat enig iets wat die moeite werd is in die lewe, gaan jou moet werk. Ja. Een ding wat ek nou nog een keer gehoor het, wat het makkeliker maak is om te sê, al mense sê altyd, ons practice makes perfect, maar is eigenlijk practice makes possible. En net soos met draf, moet jy oefen daarin om te sê, Here, neem my lewe, Here, kom in hierdie deel van my lewe, Here, kom in my huwelik, kom in my finansies, kom in my ego, kom in al die kamers van my hart in. Het is maar een oefening ding, waar jy elke keer nog die Here moet innooi. Ja. En hoe meer jy dit doen, ek wil nie sê hoe makkeliker word dit nie, maar hoe meer kan jy doen, daar gaan nuwe deure oop wat jy nooit gedink het moontlik is nie. 'n belangrike ding wat jy gesê het in die begin is dat in jou kop het jy al vanaf hierdie prentjie van hoe maklik dit gaan wees as jy nou begin oefen. En baie keer in ons geestelike lewe dink ons dis presies dieselfde. As ons ons hart nou vir die Here gee, het ons nooit weer probleme nie. Die lewe is net 'n vreugde, ons gaan niks meer moeilikheid kry nie, maar dit is nie die geval nie. Dis daai journey wat ons saam met die Here stap en waar ons groei en waar ons ontwikkel. En so, ja. So ek wil jou uitnooi, maak jou los van wat agter jou is en strek jou uit na wat voor is. Oefen om 'n kind van die Here te wees. Nooi hom in jou kamers van jou hart. Mag jy 'n wonderlike week hê. En lekker dag verder.